Hallo maatjies, kom ons sing 'n bietjie saam, lees jou Bybel, bid elke dag. Is julle reg? Hier gaan ons. Lees jou Bybel, bid elke dag, bid elke dag, bid elke dag. Lees jou Bybel, bid elke dag, want dit gee jou krag. Want dit gee jou lekker Samsung by die huis. Juffrou Brandon, sien julle weer. Tata. Maats, dankie dat julle na my video gekyk het. Onthou om op die thumbs up knoppie te druk. En as jy nog nie subscribe het nie, doen dit sommer nou. Jy kan ook op die klokkie druk om kennisgewings van nuwe video's te kry. Los gerus kommentaar. Dit sal lekker wees om van julle te hoor.